So, wat is op die menu vanaand? Ons gaan vanaand enchiladas maak, okay? So, wat gaan alles in my enchiladas? Ek het nou hier wraps gekoop. Tortillas. Ek het maar die wraps of my kind tortillas vat. Actually, die regte ding is tortillas. En dan gebruik ek die brown and wild rice. Ek gaan vir my pulled pork gebruik. Ek gaan hierdie pinto beans wat ek nog oor het van my tacos gebruik. Ek gaan corn bysit en dan ek gebruik die medium, die smaak medium. So dis enchilada sous, die nacho sous en my cilantro, my uie en peppers wat gebraai is en dan laastens gaan ek my kaas bo-op sit. So ja, kom ons sit dit aan mekaar. So eers gaan van my enchilada sous onder in my bak. Okay, kom ons sit die enchilada aan mekaar. Eers sit ek my rys. Dan sit ek vir my pulled pork. Oeps, ons ek nou weer. Sit ek pulled pork. Ek sit van my pinto beans op. Ek wil nie te veel sous opsit nie. Want die gaan al reeds so baie sous op hierdie enchiladas wees. Dan sit ek 'n bietjie corn op. Bietjie vir my gebraaide peppers, uie en garlic. En 'n bietjie cilantro. Daar moet altyd cilantro in wees, okay? Dan gaan ek hom vou. Ek is nie so goed met hierdie vou nie, julle. Ek is regtig nie so goed met dit nie. Ek probeer maar. Maar ja, ek gaan nou 'n paar van hulle so vou en in 'n bak sit. Okay, dit is gepak. Ek gaan my enchilada sous opgooi. Ek kon toe nou 5 uitkry. Hierdie is my resep, my weergawe van enchiladas, okay? Dis nou nie die heel Meksikaanse manier nie. Dan gaan ek nou my kaassous opgooi. Dis 'n lekker dik kaassous, so hy gaan lekker smelt. Ek sal seker maar die finale produk ook moet wys. So ja. My man is op die dak want ons het 'n los siding op die huis, so ek wil die hond nou so blaf. Ek wil letterlik al die kaassous uitkry. Okay, dit. En dan gooi ek nog kaas oor. Jy kan nooit genoeg kaas opsit nie. Ek mors ek nou. So, dit gaan nou oond toe en dan sal ek vir julle wys hoe lyk die finale produk voor ons eet vanaand. Ons gaan net groente by dit saam eet vanaand. So, hy loop mooi. As hy klaar is, gaan ons hom opskep. 2 vir papa, 1 vir my en sis met 'n lekker mengelslaatjie en dan sal nog oor vir papa vir lunch vanmôre ook.